Onze Vader wat in de hemel is, ons dank je dat ons ook weer vanmiddag so in naam mag aanroep. Ons dank je dat ons die kinders mag wees, die wat ons die kinders gemaakt het. Ons mag ook in naam blij wees. Ons dank je dat ons die alle goede dingen van u mag blij verwacht. Die genade voor ons elke dag genoeg is, ook op hierdie wijze. Maak u ons deel van dit wat die rijkdom van uw woord alles insluit, en dat ons daaruit ook geleerd mag worden, specifiek waar het ook gaan om uw wet, ja, dat uw wet voor ons werkelijk die reel van ons leven zal wees, elke dag een reel van dankbaarheid. Hieruit leer ons ook ons eigen ellende ken. Ons bid dat u met allemaal sal wees, deel van die kerk hier op aarde, ook deel van hierdie sigbare gemeente van gelowiges waar ons deel van is, gemeenskap van heiliges. Ons dankie dat ons kerk wees ook sigbaar mag wees hierdie wêreld. Maak jy ons sout wat werk, sout van die aarde, lig vir die wêreld, lig soos op 'n hoë berg in 'n groot stad wat nie weggesteek kan word nie. Ons kom na u in Jesus se naam. Amen. Goeiemiddag julle, voorreg dat ons vanmiddag weer hier so saam mag wees, ook rondom die Here se wet en dit wat die wet van die Here vir ons in sy rykdom alles insluit. Ek sien die kamera maak 'n bietjie probleem, ek dink die spoed van die internet is dalk 'n probleem. Maar ek hoop die klank gaan toch wel vir ons nie in die steek laat nie. Ek gaan net die vorige les so vinnig deurgaan. Ons was by hoofstuk 25 die vorige keer, waar het gegaan het oor die eerste gebod, katechismus, vraag en antwoord 94, vraag en antwoord 95, handel oor die eerste gebod, Sondag 34, wat gebied God in die eerste gebod, jy onthou wat ons gesê het rondom die gebied, dat ek moet terwille van my siele heil en saligheid alle afgoderij, towery, waarseery, bygeloof, aanroeping van heiliges of ander skepsels vir my, daarvan wegvlug, moet die enige ware God reg leer ken, hom alleen vertrou, my slegs aan hom met alle nederigheid en geduld onderwerp, en van hom alleen alle goeie dinge verwag. Ek moet hom met my hele hart lief hê, vrees en eer. Sodoende sien ek eerder van alle skepsels af, as om in die minste teen sy wil te handel. Sien julle hier is 12 voetnotetjies, 12 plekke wat dit wat ons hier in die belydenis sê, wat ons dan nou in die Bybel kan vergelyk. Dan die volgende vraagie, wat is afgoderij? Vraag en antwoord 95. Het is om in die plek van die enige ware God wat hom in sy woord geopenbaar het, of naast hom iets anders te hee, om iets anders uit te dink of te hee, waarop jy jou vertroue stel. Ons sien dan ook die skrifgedeeltes daar. As ons dan kom by ons vraag, wat is die vyf dinge wat God in die eerste gebod verbied? Ek het Wesselse werk hier op die ander skerm oop, ek wil net gauw by Andreyse werk ook uitkom, onthou hulle het dit ook vroeger die week aangestuur. Hyso is dit, Wessel het gesê afgoderij, om die plek van God of naast God iets of ander of iemand lief te hê waarop vertroue gestel word. Tweede noem hy ook towery, so het André dit ook, dit is om God se almag na te doen. Waar sê hy, dit is om God se alwetendheid na te maak of na te doen, bygeloof. Dit is die verwagting van goeie of slegte invloed uit gewone natuurlike dinge. Dan word dit al hierdie bygeloof wat ons mense ook baie keer het. En dan aanroeping van skepsels asof dit God is. Dis die vyf dinge wat God in die eerste gebod verbied. We gaan het ook daar oor wat gebied God in die eerste gebod,
dan wat dinge wat ons moet doen. Hier het Andries gesê, die ware godsdienst met vergevingsgesindheid van harte, met andere vergevingsgesindheid van harte, dit is die kennis van God, hy is dan ook ons hoofd, die vertrouwen op God, ons hart, met andere hoofd, die hart, en op die einde die hande, om die wil van God te doen. Die ware godsdienst met oorgegewendheid, skryf Wessel, met andere van harte, dit is die kennis van God, dit wat met die kop te doen het, en dan die vertrouwen op God, die hart, en die doen van Gods wil, het verband met die hande. Julle dit dan reg, dan kom ons dadelijk by die tweede gebod. Hier was ons drie vrae wat ons by die katechismus hanteer het. Wat eis God in die tweede gebod? Ons antwoord, ons mag God op geen enkele manier afbeeld nie, op geen ander manier vereer, as wat hy in sy woord beveel het nie. Dan die volgende vraag, mag ons dan glad nie beelde maak nie, sê ons, God kan op geen enkele manier, daar is geen manier waarop God afgebeeld kan word nie. Skepsels mag wel afgebeeld word, maar God verbied dat ons van hulle afbeeldings maak en besit om dit te vereer en om daardeur te dien. Met ander as ons een standbeeld maak of een monument van een of ander persoon, kan ons hoegenaamd nie daar die beeld naderhand wil vereer of dien nie. Dan oortree ons die tweede gebod. God wil nie op so'n wyse afgebeeld wees nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld maak of enige gelykenis. Dit is hoe ons die tweede gebod sondag na sondag hoor. Volgende vraag, antwoord 98. Mag ons beelde as boeke van leke in die kerkgebouwe toelaat? Dit was een van die groot probleme met die Roomse kerk. Hulle het naderhand baie meer skilderye en allerhande beelde en kunstwerke gehad wat hulle verhale in die Bybel probeer afbeeld het, en dit het eintlik die woord van God heeltemal uitgedruk, dan sê ons, nee, ons moet nie wyser of slimmer as God wil wees nie, hy wil sy Christene nie deur stombeelde nie, maar deur die lewende verkondiging van sy woord laat onderrig. Dit is vraag en antwoord 96 tot 98 by die tweede gebod. Kom ons dan net by die vraier uitkom. Excuse, ek is nou bykie, die skyfies sien ek haak nou al vas. Toch laat ek net gauw hier, die internet gee probleme hier. Die twee dinge wat God is in hierdie gebod verbied, dink neem aan, ek is nou by die rechte skyfie, wat ek net hier by Wesselse werk ook net aanskuiwe. Ja, die internet is rechtig stadig vandag. Ek sien uit om op die exam, die examenblad geskrywe. Ek weet nie rechte blad kom by die examenblad. Alle afbeeldings van God, God moet in gees en waarheid gedien word. Dis dwaas om God te wil afbeeld, skryf hy. Terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, het hulle dwaas geword. En die heerlikheid van die onverganklike God. Ek net hier die blad sy bykie probeer kleiner maak, dat hy sny af hier op die kant. Met ander woorde, die heerlikheid van die onverganklike God, wil die verganklike mens en voels en viervoetige kruipende diere, wil die mens nou wil probeer afbeeld. Ons wil die onverganklike God verander in die gelijkvormigheid van die beeld van die verganklike mens en van voels en viervoetige en kruipende diere. Met ander woorde, alle afbeeldinge van God word verbied en ook alle eiewillige diens aan God. Ons kan nie God wil dien soos wat ons goed dink nie. Ek wil net kyk hier ook ander geskryf het, die ware eredienst, dit wil sê hoe ons sal moet dien. In die Nuwe Testament wil die Here dat ons hom moet dien in gees en in waarheid. Excuse julle, ek moet nou maar van my elektroniese goed afwerk, want my printer se ink is op. En ek kon nou nie julle werk uitdruk nie, maar het ons kom op die manier reg. Ek kan mooi sien wat julle geskryf het. Hy is ook heeltemal reg. Wessel het ook hier gesê, alle eiewillige diens van God
Saul het bijvoorbeeld in die woord van die Here ingegaan en wil God op sy manier dien. God wil hom nie laat dien op die manier wat die mens self bedink nie, maar op die manier wat hy in sy woord voorskryf. Met ander die vraag om, mag ons prente van Jesus teken? Dan is die antwoord baie duidelik nee, want Jesus is God en mens. Al het mense foto's van Jesus sou kon neem, gestel daar was kameras in die tyd wat Jesus op aarde was, dan sou ons nog steeds nie daar die foto's kan sê, maar dit is Jesus nie, want ons kan hom na sy godheid nie afbeeld nie, en ons kan die twee nature van hom nie skei nie. Sy twee nature is ongedeeld, ongeskeie, onvermengd, onveranderd. Ons mag dit nie wil probeer afbeeld. Wat sy menslike natuur betref, dan skei ons om van sy goddelike natuur. Wat gebied God is in hierdie gebod? Het gaan oor die ware eredienst, hoe ons om moet dien. In die Ou Testament is dit in die ceremoniële wet vir die volk van Israel beskryf. In die Nuwe Testament wil die Here dat ons om moet dien in gees en waarheid, soos jy albei ook geskryf het, dat ons om moet aanroep deur ons Here Jesus Christus en wel in ons hart, in ons binnenkamer, in ons huisgodsdienst, openbare eredienste waar sy genademiddele ook bedien word. Hierdie genademiddele waar ons hiervan praat, is die sakramente, die doop en die nagmaal. In die diens van God wil hy ons deur sy woord leer, en daarom mag ons nie beelde of simbole gebruik, wat die woord wil vervang, of selfs op 'n manier dink, om die woord op so 'n wyse te verklaar nie. Het sien, hier sal het Wessel geskryf, mag ons prente van Jesus teken. In diens van God wil hy ons deur sy woord leer, en daarom mag ons nie beelde of simbole gebruik, wat die woord wil vervang of verklaar nie. Wat word in die tweede gebod gebied? Die ware eredienst, dit wil sê hoe ons om moet dien. Ja, want soos wat ek dan ook in die handboek uitgehaal het, in die Ou Testament is dit in die ceremoniële wet vir die volk Israel beskryf, in die Nuwe Testament wil die Here dat ons om moet dien in gees en in waarheid. Kyk hier by Andre ook, ja, is ook heeltemal reg. Kom ons net vinnig ook by die kerkgeskiedenis, dit wat jy die vorige keer by die kerkgeskiedenis moes doen, die hele rol van vrysinnigheid. Vrysinnigheid het ons mos nou gesê, gaan daar oor dat die liberale richting, die Franse revolusie, vryheid, gelykheid, broederskap, dis waar daai hele vrysinnigheid vandaan gekom het. En hoe dit in die Kaap al hoe erger geword het, terwyl ons altyd moet wil doen wat God van ons vra. God vra altyd na, ons moet altyd wil vra na wat God se woord sê, want vrysinnigheid kan lei tot dwaling, en dit veroorsaak natuurlik ook baie groot weerstand in die kerk. Ons moet wil glo dat God sy skrifgetroue kerk altyd in stand sal hou, en dan dis die les vir die kategeet, die een wat ek gee ons maar altyd vir julle albei lesse. En dan het ons hier nou die rol van die sendelinge en die Britse setelaars en die Skotse predikante, die synode van 1824, en ook die doppers, dit wat ons onder die doppers verstaan. Kom ons so vinnig net kyk na die sendelinge, dat al hoe minder Nederlandse predikante na die Kaap gekom, en ook al hoe minder wat die Kaap besoek het. Daar het dus 'n groot tekort aan predikante ontstaan, en so het gouverneur Somerset gemeen dat hy die kerk al hoe meer kan verengels, dis nou Lord Charles Somerset. Daarom voer hy in 1820 'n aantal sendelinge van die Londense sendinggenootskap in as predikante vir die Hollandsprekende gemeentes, wat nou later natuurlik die Afrikaanssprekendes gemeentes geword het. Hierdie sendelinge was nie gereformeerd nie, het 'n methodistische agtergrond gehad, en julle kan onthou hoe ons nou nog steeds die methodisme ook gewaarsku het, toe ons by daai deel gekom het, toe die gevaar van die methodisme. En hierdie manne was methodiste wat deur Lord Charles Somerset na die Kaap gebring is. En hulle sou versekere invloed op die geskiedenis in Suid-Afrika hê. Hulle was meestal
teen die blanke en vir die nie blanke. Dit het op daai manier dus ook groot stryd veroorsaak. Dis die sendeling die Britse setelaars. Daar het ook in 1820 een aantal Britse setelaars gekom, nogal een groot getal, 5000 van hulle, was as deel van die verengelsing proces van Somerset, en hulle het nou hierdie Engelse gebring, wat as een soort van een tussenstrook of een buffer moes dien, teen die Khoisas op die oostgrens. Hulle het in 1820, 9 april 1820 om precies te wees, het hulle in Port Elizabeth geland, Algoa Bay. Was nie boere nie, so dat die meeste se poging tot boerdery misluk het. Baie het hulle ook gevestig in die omgeving van Gramstad, Port Elizabeth en Uitenhage. Dis waarom ook een mens nou nog baie van die plekke sal een mens baie Engelse mense aantref. Dit is, ja, in sekere sin amper oorwegend Engelse mense in daardie gebiede. Okay, dit is nou die Britse setelaars, die Skotse predikante. Buiten nou die sendelinge het ook Skotse predikante ingevoer in 1822. Nog 5 Skotse predikante na die Kaap laat kom. Hulle was nie van gereformeerde agtergrond soos die Afrikaners nie. Somerset het wel gereël dat hulle eers na Nederland moet gaan om die taal daar aan te leer. Dis nou waar die baie bekende Marie predikante vandaan kom. Hy het later dan ook sy 2 seuns Andrew Murray en sy ander en George Murray, maar ek hoor die ander en sy naam nie seker nie. Hulle so geweldige invloed hier in die Kaap kom uitoefen het. En dan kom ons by die eerste synode aan die Kaap, 1824. Die Skotse predikante het versoek dat so'n synode moet plaasvind, die gouverneur het toe toegestaan. Dit sou die eerste synode aan die Kaap wees. 12 van die 14 predikante woon die synode by, wat nou in Kaapstad gehou was. Die oudste predikant, toen die Borgers, het as voorsitter opgetree, en hier word ingrypende besluite geneem. Synode se status verander, dan word gewoonlik is 'n synode meerdere vergadering genoem, maar hierdie word nou 'n hoër vergadering genoem. Julle sal onthou ons laas gesê het, 'n synode moet 'n vergadering van kerke wees wat saam besluit. Die een moet nie oor die ander wil heers nie, maar 'n hoër vergadering sê die synode wil oor die kerke heers. Die gesag setel dus nie meer in die gemeentes nie, maar in die synode. En hier word daar die kerkwet van de mist ook voortaan as grondwet van die kerk aanvaar, nie meer die bekende kerkorde van Dordrecht nie. Algemene reglement wat oorgeneem is van die hervormde kerk in Nederland is ook aanvaar. Ja, in 1804 word die aanvaarding van die kerkorde van de mist die sterfjaar van die gereformeerde kerke genoem in 1824. Dan die tyd toe die kerkorde van de mist opgestel is die sterfjaar en die 1824 is die begrafenisjaar. Ja, tragies wat dit op kerkrechtelike gebied gebeur het. Die synode besluit ook om die naam gereformeerd met hervormd te vervang. As net by die volgende bladsy ook kom. Ja, dan die sogenaamde doppers, aanvankelijk was dit natuurlijk beskou as een skeldnaam. Hoop die klank, ja die klank kom dan nog deur, ek hoop maar die opname is duidelik, ek sien net so halwe vertraging in hom. Dit het aanvankelijk een skeldnaam was het latere, een ere naam geword. Nou waar die naam dopper precies vandaan kom, is daar nou baie theorie en die een klink meer oortuigend as die ander, maar ons is nie heeltemaal seker nie. Wat hy sê, dit kom van die woord domper, dit wat die ou mense gebruik het om 'n kers dood te druk, of van die manier waarop die mense sy hare gesny was, so dop oor die kop gesit en al die hare afgesny onder die dop wat uitsteek. Mense, dit is 'n kenmerkende haarstyl gehad. Die doppers dan ook, of hulle kom van die ver dorpies, en daarom is, jy is ook van daar die ou dorpies, en dit het ook later die benaming dopper veroorsaak, maar dit is al die theorieë wat daar bestaan. Hulle was afgeleë mense, ver afgeleë, trekboere, afgeleë grensgebiede gewoon,
saaklik in die Karoo, suid van die Oranje rivier, en die dorpe waar hulle oorsakelik gebly het, was Koelsberg, Middelburg, Steinsburg, Burgersdorp en andere, andere van hierdie kleinere Karoo dorpies het baie van hierdie stoere gereformeerdes voorgekom. Almal was toe nog deel van die staatskerk, of van die Kaapse kerk, wat in die sekere sin natuurlijk een staatskerk was. Doppers het ook een baie conservatieve levensbeskouwing, levenshouding gehad, wat hulle van die moderne verligtes onderskei het, en hulle kerkelijke en godsdienstige lewe was hulle streng calvinistisch, sonder nabij die Statenbybel wou lewe, dan wou nabij Godse woord en die belydenis wou lewe, en hierdie hele gees van liberalisme of vrysinnigheid het hulle sterk wou teegaan. Dit wat die Engelse en Skotse predikant in die Kaap ingebring is, by die doppers groot verzet uitgelok. Nieuwe gebruik in die kerk waarvoor hulle nie, was hulle nie aanvaarbaar nie. Hulle het ook beswaar gehad teen vermenging, en die invoer van gesange van 1814 was vir hulle een willige afdwing van iets wat die kerk nie ondersoek en goedgekeur het nie. Dit het een van die groot twispunte daai tyd geword, die hele ding van die gesange. Ja, en so kom die kerkraad van Graaf Reinet en versoek dat die anti-gesang mense vermaan moet word. Ring van Graaf Reinet gaan nog verder en te hertelike brief oor die ontevredenis uitgestuur, waar hulle beskuldig word van dwaling en stijfhoofdigheid. Ja, dit is verskriklik wat hulle van die gereformeerde voorouers van ons gesê, dat hulle deurboorders is van die lichaam van Christus, dat hulle skeermakers is. Sommige predikants is selfs geweier om die kinders van anti-gesang mense te doop. We weet ons van hierdie doppers was ook onder die voortrekkers, onder andere die trek van Hendrik Potgieter, en dan so ook die bekende familie van die latere president van die ZHR, Paul Kreer, is ook een dopper. Die Transvaal sou daar later heel wat van hulle gevestig wees, ook in die Suid-Vrystaat het ons van hulle gekry. Ja, dit was die lesaanbieding, kan ek het seker ook noem, ons net kyk na die vraagjes so vinnig net weer, die eerste synode, waar is die eerste synode gehou, in die Kaap, of Kaapstad het ons dit ook, 1824, as julle die jaartal ook reg onthou, waarom is dit belangrik, dat die dominee die voorsitter van die synode moet wees? Ja, dit gaan nie so seer omdat hy die belangrik is nie, maar dit gaan daar oor dat die woord die leiding moet neem en dat hy daarvoor toegerus is dat die synode deur die woord van God gelei moet word. Het gaan dus daarom dat die vergadering tot eer van God moet wees, dat daar nie wanorde moet wees nie. Het die synode meer gesag as 'n kerkraadsvergadering? Dit is nogal 'n belangrike vraag. Ja, ek sien, ander het gesê ja, maar dit moet nie wees, een synode kan nie belangriker wees as een kerkraadsvergadering. Een synode is eintlik die vergaderings, of een synode is net meer kerkrade wat saam vergader. Want ander het kan nie belangriker wees nie, maar hulle kan toch wel by synode besluit te neem, en as dit in ooreenstemming is met die skrif, dan met die kerkrade dit nakom. Is het noodzakelik dat lidmate van die kerk na mekaar sal luister, vooral indien iemand beswaar het? Ja, want ons moet mekaar gehoor en help en die beste besluite moet geneem word. André geskryf hier, dat ek net kyk hier by Wesselse se deel. Ja, 1824 eerste synode in die Kaap gehou, daar word belangrike besluite geneem oor die kerke, aan die woorde, die predikant wat dan een voorsitter moet wees, by hier Wessel dit reg het, is in noorde meer gesag as een kerkraadsvergadering, skies hy nie, hulle mag net kerklike sake behandel, en nie sake van die, ja, nie van die kerkraad nie, met ander woorde, hulle moet kerklike sake op kerklike wyse behandel, sê ons ook altyd, maar hulle, is nie belangriker vergadering, en daar op sig is Wessel heeltemal reg. Synode is eindelijk maar net een vergadering van meer kerkrade. Is het noodzakelik dat lidmate van die kerk na mekaar sal luister, vooral indien iemand beswaar het? Ja,
Hulle kan hoor wat hulle probleme is en dit probeer oplos en ook oplossings te vind. Dit is heeltemal reg. Wees in daai sin en ja, hier het julle nou bietjie agtergrond wat nou altyd so by wyse van 'n koerantberig Pieter het die verduidelik hoekom hulle trek. Kerklike reaksie op die trekbeweging. Ek hoop julle het dit alles gelees. Met 1838 ook die gelofte dag of die gelofte kerk na aanleiding van die gelofte wat afgelê is. Ek aanvaar julle ken daai geskiedenis goed. Ook die kerk in Bloemfontein, hier is die gelofte ook. En dan sien die mens ook hier die sterfjaar van hy wat 'n groot rol by die slag van Bloedrivier gespeel het. Andries Pretorius, 1838 was die slag van Bloedrivier. 1853 sy in Potchefstroom oorlede en ander is so 4-5 jaar nog voordat die gereformeerde kerke ontstaan en die gereformeerde kerke weet ons het in 1859 ontstaan. Ja, aanvanklik was die voortrekkers nou baie in die Kaap natuurlik in die Kaap en toe Natal en later sien ons daar ook 'n kerk in Bloemfontein. Met andere sommige het hulle selfs suid van die Oranje rivier gevestig. Dis hoekom ons praat van Bloemfontein. Ek net die regte bladsy uitkom. Sommige trekkers het hulle in die gebied suid van die Oranje rivier gevestig. Hier word die dorp Bloemfontein gestig. Gemeente tot stand gebring. Toen die Andrew Murray, dis nou die ander Andrew Murray se seun junior, word hier geplaas. Hy is redelijk goed aanvaar. Maar sommige trek nog verder noord oor die Valrivier, waar die Potgietermense hulle bevind. Dis natuurlijk nou ook waar Dirk van Rolf na die Transvaal toe gekom het. Noord van die Valrivier, dorpe wat daar gestig is, Potchefstroom, Pietersburg, hulle wil elke keer wegkom van die Engelse, en die Engelse het elke keer maar net nog weer achter hulle aangekom. Hulle wil vry wees van die Britte. Die eerste gemeente word op 23 februari Potchefstroom gestig as die Nederlandse hervormde kerk, as enigste kerk in Transvaal. Al was daar vroeger jare beswaar dat die Kaapse kerk die staat beheer is, word die hervormde kerk een staatskerk. Die meerderheid is daar teen dat hulle predikante van die Kaap kry, dit sou hulle weer onder die Britse gesag bring. Kaapse kerk, nou bekend as die NG kerk of die Nederlandse gereformeerde kerk, wel pogings aangewend om hulle te verenig, dominee Marie, P.K. Albertijn besoek Transvaal, voorwaarde vir vereniging is om by die Kaapse synode aan te sluit. Dit word hier die Transvaalers afgekeer en so kom die Dirk van Rolf in 1853 as eerste predikant aan Transvaal, nou bekend as die Zuid-Afrikaanse Republiek. Dan kom ook ander dorpe tot stand, Rustenburg, Leidenburg, Utrecht. En al die lid, of baie van die mense by hierdie twee dorpe sluit by die Nederduits gereformeerde kerk aan. Toe was daar dus twee kerke in die Transvaal. Vermoedelijk het die dopper element onder die trekkers veel te make gehad met die weiering om by die NG kerk aan te sluit. En hier sien ons ook 'n afskrif van die gelofte. Ja, dit was wat julle die vorige keer gedoen het. Nou, ons gaan nou vakantie in einde van die week. Ons sal so die eerste, tweede dinsdag, ek sal net op die WhatsApp die precieze datum deurgee, maar ons is nou by les 26, waar het gaan oor die derde gebod. Mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, die Here sal die wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Hier sien ons ook die verwysing in die katechismus wat ons daarby bring. Net terugkom by die die internet is regtig stadig die vraag wat eis die derde gebod van ons, is dit so groot sonde? Het gaan dus hier spesifiek om die naam van die Here. Is dit dan so groot sonde om die naam van God te laster, deur te sweer en te vloek, en dat God om oor elkeen vertoring wat hierdie sonde nie so ver moontlik teëgaan en verbied nie? En dan ook die vraag, mag 'n mens by God se naam sweer? En dan die twee dinge wat baie duidelik in die gebod gebied word, natuurlik ook met
die dinge wat baie duidelik in die derde gebod verbied word en dan ook gebied word. Julle sien weer die onderskeid daar en die verskil wat ons hier in gedagte moet hou. Die vierde gebod, wat gebied God in die vierde gebod, gaan nie oor sy naam hier nie, het gaan oor sy dag. Hier ook bykie verklaring van die gedeelte, die skrif wat ek vir julle aangedui het. Dit wat Paulus spesifiek daar in Kolossense 2 vers 16 bedoel, maar as ons na die katechismus kyk, God wil ten eerste dat die woordbediening in die skole in stand gehou word, ook moet ek vooral op die rustdag ywerig met die gemeente van God saamkom, woord van God te hoor, die sakramente te gebruik, die Here openlik aan te roep, Christelike liefdegawes te gee, ten tweede moet ek elke dag van my lewe van my bose werke rus, die Here deur sy gees in my laat werk. So begin ek die ewige Sabbat reeds in hierdie lewe. Ja, dit is wat ons by Katechismus Sondag 38 vraag en antwoord 103. Die drie hoofgedagtes waarmee ons hier besig is, is waarom die Sabbat onderhou moet word, wanneer die Sabbat gevier moet word en dan ook hoe die Sabbat gevier moet word. Ook waarom, met ander woorde, eerstens, waarom is dit nodig dat die Sabbat onderhou moet word? Dis die eerste vraag hier. Dit is regtig stadig, die internet, my goeders loop maar net nie vandag vanmiddag. Kom ons net by daai ene uitkom. Hier is nou kerkgeskiedenis. Wat is ons as gereformeerdes se standpunt oor wanneer die Sabbat gevier moet word? Watter dag van die week is die Ou Testamentiese Sabbat gevier? Watter groot verandering het daar in die Nuwe Testament plaasgevind dat ons vandag die Sabbat op die Sondag vier? Ons sê dit was aanvanklik op die Saterdag gevier. As gekyk word na hoe die Sabbat gevier word, hoe is die Sabbat in die Ou Testament gevier? Wat is die belangrikste twee dinge wat God by die vierde gebod gebied? En ook weer, wat is die twee belangrikste dinge wat God by die vierde gebod verbied? Hier is die orde net bietjie omgekeer, gebied eerste, met ander wat moet ons doen? En daarna die dinge wat verbied moet word. Kyk 'n bietjie volgende keer daarna, ons gaan die derde kwartaal daarmee begin. Ja, hier gaan het nou oor die gereformeerde kerkstichting. Les 26 ook dan nou by die kerkgeskiedenis. Ek gaan dit vir julle, die PDF, sal ek vir julle stuur, wat julle duideliker kan lees, wat op die oostgrens gebeur het, en die kerkse reaksie, kerk in Natal, kerk in Oranje Rivier, kerk in Transvaal, en dan die vraag hier, bespreek wat invloed huisgodsdienst op die vorming en kennis van die kind het. Julle self, die belangrikheid van huisgodsdienst. Ja, dan gaan het nou specifiek hier oor die doppers, wat ons in die vorige les al oor gehandel het, oor die gereformeerde kerk, die kerk waarvan ons deel is, waarvan doen Dirk Posma die eerste predikant hierin in Suid-Afrika was. Eerste dopper predikant kan ons hom dan ook noem. En die laaste, wat Posma gesê het, hy hou van die land, die mense geval my. Hy verduidelik ook sy redes het hy verduidelik hoekom hy na Suid-Afrika gekom het. As julle daarna ook maar sal kyk. Baie dankie julle, ek is nou nie seker hoe die kwaliteit van die opname gaan wees nie. Ons hoop julle sal wel dit daar toch wel iets uitvind. Ek gaan die ander werk, gaan ek wel ook elektronies met die WhatsApp groep stuur. Julle moet 'n mooie vakantie hou en baie sterkte. En ons praat weer, wat die katechisasie betref, volgende kwartaal. Goed gaan.